As jy jou tomate suksesvol wil boer, is hierdie goed baie belangrik. So laat jy nie daai bottom end rot kry nie. Want as jy dit te laat optel, gaan al jou tomaties so lyk. Net 'n update hier uit die tomatieland uit. Baie mense het gevra watse variëteit of wat het ons geplant. Dis 'n Star 9078 van Stark Airs. Dis meer 'n Romanita tipe tamatie, so hy is meer langwerpig, maar hy is ook 'n long life tamatie. Baie van die mense noem hom ook 'n jam tamatie waar ons vandaan kom. So soos julle nou kan sien, hulle is nou in die vrugstadium. Hulle begin nou mooi tamatietjies maak en hulle blommetjies en alles is nou baie daar. Ons het op hierdie stadium het ons nou vat ons eers bietjie van die stikstof, maak ons dit minder. So ons gaan nou vir hulle kalsiumnitraat gee hierdie week en dan gaan ons ook vir hulle Aquaflex gee. Aquaflex het ook al die minerale en al die goeders nodig vir die wortelontwikkeling en die kalsium help vir die vrugontwikkeling. So laat jy nie daai bottom end rot kry nie. So baie belangrik om daai kunsmisse te gee terwyl jou tomaties in hulle blomstadium is of in hulle vrugstadium is. Saam met dit het ons ook 'n profielgate vanoggend gegrawe. Ons het grondmonsters gevat om dan ook die grond te laat ontleed, laat ons sien as daar iewers tekorte is, want baie keer sien 'n mens dit eers te laat, maar in die grond kan mens vinnig sien of daar tekorte is en ons wil nie hê op hierdie stadium wat dit so kritieke stadium is, dat jou tomaties dan enige tekorte het nie. Om jou tomaties te ondersteun, het ons, soos ons aan die eerste video gesê het, het ons eers ons pale geplant, ons drade aan die onderkant gesit, so jy het eers 'n draad en dan so 50 cm, 30, 50 cm verder sit ons dan die baaltou. Ons het dan ook hierdie mooi hakkies gemaak. So sodra jy die tomaties dan nou of die toue klaar gespan het, dan vat jy net die tou bymekaar en jy sit die hakkie om. Laat jy dan die tou bymekaar hou. Dit gee maar net vir jou beter struktuur. Hou maar net jou tomaties mooi bymekaar en gee hulle daai support wat hulle nodig het. As jy jou tomaties suksesvol wil boer, is hierdie goed baie belangrik om jou kunsmis 100% op die nommer te kry, jou spuitprogramme vir enige peste, want dit gebeur baie vinnig en voor jy dit kan agterkom, voor jy dit sien, is dit klaar daar. So volg jou spuitprogram, volg jou kunsmisprogram. Ons het nou vinnig hier opgetel, kan mens aan die blare sien as jy stikstoftekort het en dis hoekom ons ook die grondmonsters gevat het sodat ons kan sien hoekom het hierdie plante stikstoftekort. Dis baie belangrik ook om seker te maak jou druppers gee oral water. Mens sien dit sommer vinnig, die plant raak baie vinnig agter en dit wil jy nie hê nie, want as hy so klein is en hy sukkel, dan sukkel hy ook om te produseer. So maak seker jou druppers, soos ek laas gesê het, maak seker die druppers gee water oral, dat al jou plante genoeg het. Genoeg water, genoeg kunsmis, genoeg stikstof. Ook genoeg jou spuitprogramme sodat jou plante die beste kan doen. Belangrik is mens altyd tussen jou tomaties stap om mooi te kyk hoekom verander sy kleur as hy nog klein is. Wat is fout? Iets is fout, iets pla hom. So hier het ons nou twee tomaties wat ons nou kan sien dat as jy dit optel, dit is die bottom end rot wat ons van gepraat het. Die ons het Afrikaans beter as ek is, kan seker vir my sê wat dit in Afrikaans is. Maar dit beteken daar is kalsiumtekort en dis hoekom ons hierdie week onmiddellik gaan begin met ons kalsiumkunsmis sodat ons hierdie probleem kan verhoed, want as jy dit te laat optel, gaan al jou tomaties so lyk.